As jy nie respek het vir moslems nie, hou jou bek. Hou tog net jou bek. Want as ek vir jou sê, sit sagter die music, sit neer die glas, sit die ensie weg. As jy nie hy wil doen nie, dan fok jy met my company. Once jy hoor iemand sê vir die next persoon, "Salam alaikum," hou jou bek, 'cause daai persoon gaan nou sê, "Walaikum salam." As ek dit verkeerd pronounce, my apologies. Maar moet jy nie iets sê terwyl hy mense besig is om mekaar te groet nie. Ons is so insensitive vir die next language, vir die next religion, dat ons glo ons beliefs moet almal se beliefs is. Even as jy nie saamstem met die next persoon nie, het kos jou niks om 2 minute respek te wys. Nee, ouens man, even as jy dan afgaan, ja, hoekom moet ek my music sag sit? Hulle maak my wakker vroeg in die oggende. Hou jou bek. As ons soos ons wil het respek, dit absoluut fok om met jou te doen nie. Ek hoop nie dat hy dan gaan af die dag wanneer jou kus ingaan by kyk. Julle moet leer mekaar te respek asseblief. Moenie fucking slaap al buite nie.